Goeiedag vriende, Pieter van der Merwe. Ons prys die Here dat ons weer met mekaar kan praat. Ek is die afgelope tyd was nou nie altyd moontlik hier met die oesery en met die ou lyf wat nie altyd wou bykom nie. Maar prys die Here, ons kan met mekaar praat. Ons fokus vandag is maar net weer op die wêreld en die voortekens van die goed wat ons sien gebeur. Nou die Here Jesus beskryf dit as geboortepyn en hy het dit vir sy disippels so geleer in Matteus 24 dat hy geboortepyne neem toe in intensiteit en in frekwensie. Het kom al hoe nader aan mekaar. Nou ek het oor hoofstuk 24 gepraat van Matteus, maar 'n mens besef net, wow, wat 'n maand terug gebeur het, is nou al weer ou nuus. Daar is soveel nuwe goed waarna ons kan kyk en dit is wat ons vandag ook wil probeer doen. Begin net die Here aan te roep. Here, ons kan nie anders as om U aan te roep nie. Ek hou vas, Here Jesus, aan beloftes in die woord, dat die Heilige Gees U woord vir ons oopsluit. Ons prys U as die koning van die konings, die Here van die Here en die Here wat ons, wat op die wolke gaan kom, om hierdie wêreld te verlos van slawerny en sonde. Dankie Here, ons prys U dat ons kan uitsien daarna. Maak hierdie gesprekkie ook lig, maak dit, laat dit lig bring, en dit vra ek in die naam van Jesus. Amen. Vriende, die voortekens van die Here Jesus se koms, soos ek gesê het, dit word beskryf in Matteus 24, en dat ek net die eerste klompie verse gaan doen. Dan gaan ons later aan met die res, waar hy meer weer met ons praat, en met die kerk en so aan. Maar net gou na die agtergrond. Die disippels staan met die Here Jesus by die tempel en hulle probeer vir die Here Jesus die grootsheid van hierdie gebou verduidelik. Hy was nou al daar, ons weet dit, hy was as 'n jong seun al daar. En dan sê hy net, weet julle, hierdie goed gaan nie bly nie. Dit gaan nie een steen gaan op die ander gebly nie. En ek het dit my eie oë gesien toe ek 'n vrou lief vir haar was. Dis letterlik waar. Die plat gedeelte wat nou die boek aan die, wat noem hulle, die Westermuur is net dit was die terrein waarop die tempel gebou was. Daar is nie een steen, daar staan 2 moskeeë, maar nie een steen van die ou tempel nie. Daar lê nog van hulle onder op die grond en dit is presies wat die Here Jesus voorspel het. Nou, so die gedeeltetjie wat, soos ek nou wil sê, fokus ek hoofsaaklik op die Jode, want in die eerste, kom ons sê, 14 verse, gaan dit juis oor die Jode. En ook so dat, as hy die wêreld bedoel, of ander nasies, dan sê hy dit baie duidelik. So kom ons kyk nou weer. Nou ja, hulle die tempel besoek, Matteus 24 vers 3, later nadat Jesus teen die hang van die Olyfberg gaan sit het, kom vra sy disippels om vertroulik, vertel ons, wanneer sal al hierdie dinge gebeur, en wat sal die voorteken van u koms en van die einde van die wêreld wees? So hulle vra eintlik 'n baie diep vraag met verskillende fokuspunte. Wanneer gaan hierdie dinge gebeur? Wat sal die voorteken van die koms wees en van die einde van die wêreld? Nou dit is waaroor hoofstuk 24 gaan en is goed. Nou ja, vriende, dit was nou vers 3. Vers 4 waarsku die Here Jesus, ons moenie op 'n dwaalspoor gaan nie. Daar's mense wat dwalinge verkondig, juis rondom die wederkoms. Vriende, dit is een van die ongelooflikste goed in ons tyd, wat 'n mens, ek wil sê, 'n mens sien aanhoudend nuwe gedagtes van die wederkoms, of nuwe weerleggings van die wederkoms, of nuwe insig dat die wederkoms nie nou kan wees. Die wederkoms is dikwels die sentrale punt van verskille. En is omdat die vyand dit so bewerk in die kerk en ook in gelowiges, dat hulle regtig hulle siening verander. So ons moet oppas vir die dwaalspore. En dan hierdie hele storie van dat ons nie kan weet nie. Dis een van die grootste sieninge in ons tyd. Ons kan nie weet nie. Ek het 'n dierbare vriende wat vir ons reguit gesê het, maar ons kan nie weet nie as 'n mens praat met hulle oor hierdie dinge. Ons kan weet. Ek meen hierdie Matteus 24 is so duidelik wanneer en hoe dit gebeur en waarna ons moet oplet.
Nou ja, daar's baie redes ook daarvoor, en baie van die redes is dat die wêreld eers die hele evangelie van Jesus Christus moet hoor. Nou hulle gaan dit hoor, maar dis waar. Maar dit sal die Bybel verklaar vir ons en verduidelik vir ons dat wanneer die Here Jesus kom hy in 'n tyd wat min mense hom verwag. Nie die wêreld nie, min mense, maar nou weet ons die evangelie gaan uiteindelik aan die hele wêreld verkondig word deur middel van die 144.000 Jode wat God oor die aardbol gaan stuur, wat die antichrist niks kan doen nie. En daarom kan ons met groot vrymoedigheid sê, ek glo daar gaan miljoene in daardie herlewing kom. Nou ja, vers 6 praat van die oorloë hier naby en daar ver. Nou vriende, u wat nou ook die nuus volg en wat in die wêreld aangaan, dit is skrikwekkend hoe goed verander. Ons kan vandag hier praat oor goed wat ons sê nou maar 'n maand terug nog so ingesien het nie, of 2 maande terug nie. Dit gebeur toenemend en die tyd neem toe van al hierdie goede. As ons nou maar net gaan kyk in Israel, die oorlog wat nou daar aan die gang is, wie's almal betrokke? Die Wesbank, Gaza-strook, Syrië is betrokke, hulle het reeds 'n strook van die Syriese grens oorgeneem, want hulle sê hulle moet hulle land bewaar. Hamas sit in 'n situasie wat ek nie weet hoe hulle daar gaan uitkom nie. Iran is ek meen hy het 'n posisie in die Midde-Ooste van baas speel, hy het al hierdie goed gefinansier, die opstande teen van al die groepe wat teen Israel opstaan. Dit was gefinansier van Iran af. Nou Iran gaan ook sleg, maar ons weet dat Iran ook op Esegiel 38 genoem word as een van die lande wat Israel gaan aanval. En dis die wonder van 'n profesie. Ons kan dit vandag sê, Iran sit daar een kant, maar hy gaan Israel fisies kom aanval. Nou ja, ons het sien wat met die Houthis in Jemen gebeur het, ons sien wat met Hezbollah gebeur het, en dan wil ek tog maar net vir u iets lees uit Esegiel 38. Want ek het 'n vermoede, die oorlog wat nou daar aan die gang is, maak die profesie in Esegiel 38 vir ons duidelik, en dit maak vir ons oop. Esegiel 38 vers 10 tot 11, so sê die oppermagtige Here, daardie tyd sal jy 'n bose plan uitdink. Jy sal sê, ek gaan die land wat oop lê aanval, ek gaan hierdie mense wat so onbesorgd lewe, sonder hoë mure en poorte vernietig. Nou die jy wat hier my aanvra is die leiers van al hierdie lande wat onder andere Turkye, Rusland, ek het nou hier Iran genoem, en as andere. Ek gaan hierdie mense wat so onbesorgd lewe, sonder hoë mure en poorte vernietig. So hier's die implikasie dat Israel, en ek glo dis na hierdie oorlog, ek glo hierdie oorlog is dit wat die profesie van Israel gaan waarmaak, dat hy onbesorg gaan lewe. En dan vers 14 sê, daarom mensekind, profeteer teen Gog, sê vir hom, die oppermagtige Here sê, die dag as my volk in vrede lewe, sal jy jouself gereed maak. So ek glo hierdie oorlog is die oorlog wat Israel gereed maak vir die Esegiel 38 oorlog. Nou ons hoor baie goed, ons hoor al hoe meer stemme, ek het nou weer gehoor dat die mense in Gaza na Libië toe sal gaan, of sulke goed. Ons sal nog baie sulke stories hoor, maar ek glo, Israel se grense gaan oop lê, want die woord sê so, en of dit nou suid is, en of dit noord is, dit maak nie saakie, hulle gaan oop lê, en dan gaan die Here toelaat dat die vyand hulle inval. Oorlog hier naby en daar ver, het ons net by vers 4 oor gepraat, hier naby is Israel en daar ver, so kom ons gaan kyk nou 'n bietjie verder. Indië en Pakistan het in die afgelope maand, of wanneer ook al, hier aan mekaar gespring, die bloute uit. Nou Indië het so iets soos 1,45 biljoen mense, Pakistan het 250
miljoen mense. As my somme reg is, dan praat ons hier van 'n omgewing van 17% van die wêreldbevolking. Dit is, ek meen, dis die wêreld. In die mate dat, as daai ding gaan ontplof, gaan dit 'n geweldige storie wees. Nou ja, ons het China-Taiwan probleme met mekaar, en dan verstaan ek, daar is ook tussen China en die Filippyne moeilikheid. Rusland en Oekraïne, Sudan, wat 'n interne burgeroorlog het. Vriende, dit is 'n vieslike, bose, tragiese ding wat afspeel in Sudan. Daar is al bitter baie mense dood. Daar is ook 'n interne burgeroorlog tussen ekstreme groepe, en dis hoekom hulle hoekom dit so swaar gaan met die mense. Daar is streeksgebonde probleme. Nou moet 'n mens ook onthou, wat gebeur in 'n land waar dit so gaan? Dit tas die bevolking aan, want as mense hierbo met mekaar beklei, wie's die ouens wat regtig seer kry? Die mense hieronder, wat nie hulle voorrade kry nie, wat nie hulle salaris kry nie, wat nie kos het nie. Dit is 'n siek storie. Vriende, ek het afgekom op so 'n artikeltjie wat geskryf was, nou ek weet nie wie hulle is nie, The Center for Preventive Action. Nou hulle sê van Sudan, hulle sê dat daar 150.000 dood is. Vriende, die syfers wat ek al gehoor het, is skrikwekkend, maar kom ons vat dit nou so. 3 miljoen Sudanese vlugtelinge is oor die grense al. 30 miljoen Sudanese bly agter in hierdie situasie van sonder kos. Nou moet jy weet, waarheen vlug hulle vlug na omringende nasies waar daar ook, daar is nie humanitêre hulp nie, hulle kan dalk vir hulle lewe vra, maar daar is nie hulp nie. En die ander ding is, dis nasies wat ook, jy weet, nie op 'n vaste voet van vrede is nie. Hulle het hulle interne striwelinge, so dat sy ongelooflike humanitêre moontlikheid wat hierop gaan afspeel. Die Kongo, Rwanda, het so 'n opmerking gemaak wat hier staan in Matteus 24 vers 9. Dan sal hulle julle arresteer, vervolg en doodmaak. Julle sal deur al die nasies gehaat word, omdat julle my mense is. Nou vir wie anders as die Jode kan dit geskrywe word? Want hy maak 'n duidelike verskil tussen julle, met ander woorde, die ouens met wie hy praat, die disippels, en hulle landgenote, want dit is sy mense, en dan maak hy onderskeid tussen die julle en die nasies. So ek bedoel, ons kan nie hieroor twyfel nie. Dis, die woord is ongelooflik detail, en ons moet leer om fyner te kyk na die woord. En ek doen 'n beroep op u vriende, moet nie altyd wat teoloë sê oor dit of dat nie. Gaan self na die woord toe. Kyk na elke woord. Vra die Heilige Gees, want dit is wat hy vir ons doen, om hierdie woord oop te sluit. Nou ja, hy sê die nasies haat die Jode, en ek wil Suid-Afrika hier insluit. Vriende, ons kan nie daarby verbykom nie. God slaap nie. Suid-Afrika het hulle aangekla by die Wêreldhof, en ek dink hulle is nog steeds openlik aan die kant van die Palestynë. Daar kom oordeele daaroor. Dis profeties. As lande wat teen God se volk opstaan, gaan bitter swaar kry. Nou ja, ons kyk maar wat vorentoe gebeur. Vers 10 praat van mense sal hulle geloof afsweer en mekaar haat. Ons sien dit ook in die kerk. Ons sien dit, hierdie soos ek sê, is waarskynlik vir die Jode bedoel, maar ons sien dit ook in die kerk. Ek meen, in die geval van die Jode het hulle inderdaad miljoene die ou Joodse tradisionele geloof afgesweer. As nou baie weer, verstaan ek, wat as gevolg van die oorlog nou weer, jy weet, terugkom na die tradisionele Joodse verstaan van die woord en gebruike en so aan. Maar dis nog nie die Here Jesus nie. Vers 11 sê, vals profete wat mense op 'n dwaalspoor bring. Dit staan nie so. In die kerk is dit 'n absolute waarheid. Dan vers 13, elkeen wat aanhou oorwin, wat eindtyd volhard, sal verlos word. Daar kan ons onsself absoluut in plaas. Kan sê, dit is ook
wat vir ons bedoel is. En dit is lynreg teenoor wat die Here Jesus nou net gesê het, dat die sonde toeneem met die vorige versie en mense se liefde sal afkoel. So elkeen wat aanhou oorwin, vriende, die paar, al is dit net 'n paar wat oorbly in terme van die wêreldbevolking. En dit sluit 100% aan met die Openbaring 2 en 3 in Openbaring wat juis geskryf is vir die 7 gemeentes. Nou Laodicea, die laaste gemeente, ons verteenwoordig. Hy is verteenwoordigend van die eindtydkerk. Aan hulle sê hy, elkeen wat aanhou oorwin, moet luister wat die Gees aan die gemeente sê. En nou wil ek maar weer sê, vriende, nie teoloë nie, daar is wonderlike teoloë wat groot waarhede verkondig, maar begin self by die woord en vra die Gees van die Here, want dis 'n belofte. Hier staan dit. Dis 'n belofte. Dan lees ek vir u Matteus 24 vers 14. Hierdie goeie nuus van God se koningsheerskappy sal eers in die hele wêreld aan al die nasies verkondig word voordat die einde kom. Nou dit is een versie wat die kerke gebruik om te sê dit kan nie nou al wees nie, want dit moet nou eers aan al die nasies verkondig. Die woord sê nêrens aan al die nasies in die sin dat elke mens dit gaan hoor. Die nasies gaan dit weet, maar nie elke mens nie. En dan moet ons ook nooit vergeet nie, soos ek net nou Openbaring aangehaal het oor die 144.000 wat die Here sal stuur, en ek vroulief het my eintlik op dit gewys. Hierdie goeie nuus van God se koningsheerskappy sal eers in die hele wêreld aan al die nasies verkondig word. Dis presies wat die 144.000 geroepen is, deur God gesalf, dat hulle gaan doen, en hulle gaan in die tyd van die Antichrist oor hierdie wêreld gaan. Vriende, dan sluit ek af met Openbaring 3 vers 19 tot 20. Ek berispe en straf almal wat ek lief het. Kry lewe, kom tot inkeer. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As jy my stem herken en die deur oopmaak, sal ek na jou toe ingaan en ons sal die feesete saam geniet. Vriende, dit is die woorde wat die Here Jesus juis vir Laodicea sê. Die laaste kerk. Julle kan gered word. Julle kan, kom ons sê dit soos boere sal sê, julle kan hemel toe gaan. Ek staan by die deur. Ek klop, maak net oop. En dit moet die gebed wees, vriende, van elke kind van die Here vir sy naaste, vir sy bure, vir sy kinders. Almal wat die Heilige Gees in ons koppe vir ons bring om voor te bid. Ons leef in 'n tyd wat ons, ek wil amper sê, sonder 'n gebedslewe is dit onmoontlik om die Here Jesus voluit te dien. En met 'n gebedslewe gaan juis die teenwoordigheid van die Heilige Gees, want hy is die Gees wat God gestuur het om ons in die waarheid te lei. So ek bid dit vir elkeen van u. Mag die Here u seën in hierdie tye wat kom. Ons is nie vrees of is bevrees nie. Ons sien uit na die komhaal van die Here Jesus voordat die groot verdrukking kom. So ons gedagtes is nie op al die moeilikheid nie, ons gedagtes is op ons verlossing. Prys die Here daarvoor. Here, dankie dat ek dit kan beamoen ook in gebed vir elkeen wat luister, dat die tye waarin ons lewe is kosbaar is. Ons kan nie tyd mors nie, en dat u waarlik op u manier en tyd en elkeen wat hier luister 'n dingetjie wakker maak wat groei, 'n saadjie, sodat u naam daardeur in elkeen se lewe vergroot kan word, en dat elkeen wat luister na hierdie woorde hier so waarlik in sy lewe ervaar hoe daar Heilige Gees kennis inkom. En ek bid dit vir elkeen in Jesus se naam. Amen. Vrede vir julle.